Wel, ik het van kleins af al was ik fanatisch geweest over biologie. Dat was mij het interessantste onderwerp voor mij op school geweest. En ik het ook vroeg, ik was een van die school nerds geweest waarschijnlijk. Schoenlappers verzameld, dat was mijn groot ding geweest. En ik heb die hele familie daarmee geïnfecteerd. En ons het die hele land vol gereisd op pad om te zoeken naar een of andere nieuwe skaars schoenlapper. Natuurlijk was het, toen ik vloot toe gegaan, het mijn ma vergeet om in mijn groot collectie die motballen in te zitten. Toen ik terugkom, toen het ik net klein speelkies met papiertjes op. Zo, daar was mijn schoenlappenverzameling aan mee. Maar dit was die biologie gedeelte, die chemie gedeelte. Want natuurlijk, chemie en biologie samengeven ons biochemie, die studie van leven op het vlak van moleculen. Die chemie begin met, soos wat baie keer die geval op school is, met een fantastische onderwijzer. Zoals de onderwijzer gaat met naam van Piet Marit, zij is ongelukkig oorlede op een redelijke jong leeftijd, maar hij was jong, enthousiastisch en vol passie geweest. En hij heeft op universiteit gesukkel met organische chemie, want dat is die chemie wat bij levende systemen betrokken is. So bij biochemie is eigenlijk organische chemie van leven. En hij heeft gesukkel met die organische chemie, maar op dat stadium was het glad niet in die schoolcurriculum geweest. Zo, so hij heeft dit buiten curriculum voor ons gezegd, hij gaat nu voor ons organische chemie inleiding geven. En dat heeft mij ontzettend baie gehelp op universiteit. So toe het ek nou besluit om as ek 'n wetenskaplike loopbaan sou kies om biochemie te doen, op daai stadium wat Stellenbosch nog nie 'n biochemie departement gehad nie, maar dit was nou deel van chemie geweest. Maar die ander ding was wat my moeilik was, was ek is nog, en dit is 'n groot ander deel van my lewe is musiek. So ek het van kleins af speel ek dwarsfluit en ek het in die SAIK Junior Orkest gespeel. So en ek het eintlik die ander moontlike keuse was om 'n professionele musikant te word. Maar die probleem is natuurlijk, als jij muziek als een loopbaan kiest, dan kan je niet wiskunde wetenschap als een stokperk hê nie. So ek het aan die ander kant toe omgekies en dit het vir my baie goed gewerk. So die biochemie, ek het in matriek, het ek vir 'n professor Skabord by Rauwe gaan sien. Dit is die veelbewoonde Skabord van die boerebevrydingsbeweging, wat ek op daai stadium natuurlik niks van geweet het nie, en hy ook waarskynlik op daai stadium nie. Maar hy het vir my geïnspireer op 'n manier en vir my vertel wat biochemie is en dit het vir my gelyk dis die regte keuse. En ek is nog nooit jammer daaroor gewees nie, alhoewel soos ek later aan so 'n bietjie sal vertel, ek is nie eintlik meer 'n biochemikus nie. Ek weet nie presies wat ek nou is nie, maar dit is hoe my loopbaan as 'n biochemikus begin het. Ek het Stellenbosch toe gekom en in daai stadium toe ek in my honneursjaar was toe, en daar was nie veel geld nie en ons my junior lektoraat aangebied, so ek het begin klas gee in my honneursjaar en ek het nog altyd hier gewees. Ons het die biochemie departement eintlik begin op Stellenbosch. Daar was nie biochemie nie, soos ek gesê het, en in my derde jaar is die biochemie departement as 'n aparte volwaardige departement geskep. En so ek was van die begin af daarby betrokke gewees en dit was geweldig inspirerend om te kan help bou aan 'n departement van niks af tot waar hy waarskynlik een van die beste in die land is nie. Wel, ek moet so 'n bietjie oor my eie navorsing gesels eers voor ek kan verduidelik hoekom die gedeelte wat ek gaan uitlig hoogtepunt is. So ek is hier van 1985 wat ek begin as 'n teoreticus, is eintlik gaan net nog iets daaroor sê van hoe moeilik dit is om 'n teoreticus in die wêreld van eksperimentele biochemie te wees. Maar ek het my nuus gevind as 'n teoreticus en begin dink oor hoe ons, ek sê altyd ons sit hompieke dompie weer aan mekaar, want eintlik wat biochemie doen is om die molekule van lewe op in isolasie te bestudeer. Maar as ons die verskynsel van lewe wil verstaan, dan moet ons natuurlik sien hoe al hierdie verskillende komponente funksioneel saamwerk om lewe moontlik te maak. En een van die maniere wat ons gebruik om dit te doen is om rekenaarmodelle te bou waar ons probeer om al die eienskappe van die verskillende komponente van lewe van die lewende sel dan te integreer en te sien hoe die gedrag dan varieer met variasie in die gedrag van die komponente. En die basis, die teoretiese raamwerk staan bekend as metaboliese kontrole-analise. Ek was gelukkig om in 1985 die kans te hê om met die vader van die veld, Hendrik Catcher, in Edinburgh te kan saamwerk. En so ek was toe baie betrokke by die verdere ontwikkeling van metaboliese kontrole-analise. En dit het my die raamwerk gegee om te begin dink oor die eintlike probleem waarop gekonsentreer het in my navorsing. Dit is hoe metaboliese sisteme, dis die sisteme wat die kos wat binne in 'n sel ingaan, omsit na die produkte toe wat dan verder in die sel gebruik word. Hoe sulke metaboliese sisteme beheer of gereguleer word. En wat ons toe agtergekom het, ek het baie van my werk gedoen saam met 'n kollega, Ethel Cornish Bowden, wat in Marseille in Frankryk werk.
Wat ons achtergekomen het, is dat die manier, die klassieke manier van kijken naar de regulering van systemen, heeft een probleem. En ik kan misschien die probleem verduidelijken aan de hand van een fabriek. Zoals ons wil verstaan hoe een fabriek economisch kan functioneren, dan moet ons denken wat die functie van die fabriek is om een of ander uit ruimmaterialen een of ander product te maken. En die product wordt dan gebruikt of gekoopt door verbruikers. So jy het 'n ekonomiese systeem van aanbod en aanvraag. En as jy wil verstaan wat 'n fabriek ekonomies maak, dan kan jy nie net na die fabriek kyk nie. Jy moet ook kyk na die fabriek se reaksie teenoor sy aanvraag. En die probleem in klassieke metabooliese regulering is dat hulle die aanvraag altyd geïgnoreer het. So hulle het bloot net probeer kyk na die aanbod en op grond daarvan probeer verstaan hoe die fabriek werk. En wat ons besef het, jy kan nie dit doen nie. Jy moet werklik aan die sel dink as 'n ekonomiese systeem van aanbod en aanvraag, en ons het 'n analise ontwikkel in naam van aanbod aanvraag analise, in Engels is supply demand analysis, en op grond daarvan kon ons helemaal een nieuwe manier van kyk na metabolische regulering kon ons ontwikkel, om die waar te sê dat alles wat ons gedink het oor metabolische regulering op sy kop gedraai, en so vir my is dit werkelijk een soort van een paradigma verskuiving gewees wat ek dink al nou baie belangrike effekte gehad het. So meer en meer mense begin die analise gebruik om na spesifieke metaboliese systeme en spesifieke organismes te kyk. En ons het ons teorie, as mens dit 'n teorie wil noem, namelijk dat die tempo waarteen dinge gebeur binne in die fabriek eintlik beheer word deur wat in die aanvraag gebeur, soos wat die aanvraag opgaan, so met die fabriek natuurlik sy tempo van produksie kan aanskakel en anders te om. As die aanvraag val, dan moet die tempo afgeskakel word, en daar is reguleringsmechanismes, terugvoermechanismes daarvoor nodig. En soos wat ons nou begin soek vir hulle, kry ons precies dit wat ons voorspel het. So dit is lekker vir theoreticus om een nieuwe theorie te ontwikkel, en dan kom die experimentalist en sê, ja, jy was reg. So dit is vir my tot dusver die hoogtepunt van my navorsingsloopbaan, alhoewel ek het nou eindelijk weer met ander dinge begin. Navorsing wat ek nou mee besig gespruit direct uit wat ek beskryf het in termen van ons ekonomiese model van die sel. Wat ons daar agtergekom het is dat ons nie 'n formele manier het om te beskryf hoe die prosesse wat in die sel plaasvind as breed gesien nou met mekaar saamwerk om 'n lewende sel met lewende funksie te gee nie. En so ek het begin belangstel in eintlik die eeuweoue kwestie van precies wat is lewe nou eintlik? Wat is dit wat 'n lewende systeem anders te maak as 'n dooie systeem? En daar's 'n wetenskaplike uit die vorige eeuw in die naam van Robert Rosen, een van die mense wat lang voor hulle tyd was en hulle idees het in hulle eie leeftyd nie eintlik 'n weerklank gevind nie. Maar ek het hom geweldig inspirerend gevind en hy het vir my gelei na die idee toe dat wat 'n sel lewendig maak is die eienskap om homself te kan produseer, nie reproduseer, soos wat ons nou dink aan 'n sel wat twee selle word nie, maar werklik homself heeltyd te maak. En daarvoor het mense baie spesiale funksionele organisasie nodig, wat genoem word selffabrikasie, en dit hy beskryf in terme van 'n tipe wiskunde met die naam van kategorie teorie. En so daarmee is ek op die oomblik besig, is om te probeer 'n formele model maak wat vir ons wys wat nodig is vir 'n sel om hierdie eienskap van selffabrikasie te hê. So dit is weer eens soos teoretiese werk, en dit het my ook gelei na helemaal 'n nuwe tipe van manier van kyk na lewe wat bekend staan as biosemiotiek. Nou semiotiek is iets wat in die menswetenskappe baie en geesteswetenskappe baie bekend is. Dit is die idee van wat gee aan 'n sein betekenis. So hoe gaan jy van syntaks na semantiek toe? En dit klink asof dit niks met lewe te doen kan hê nie, maar dis nie net, ook nie net 'n metaforiese verwantskap, dit is werklik so, dat mense die vraag kan vra, wanneer word 'n molekuul 'n boodskap? En as ons dink aan wat die kern nou is van molekulêre biologie, namelijk die vertaling van genetiese informatie na proteïnstruktuur toe, dan is dit letterlik kwestie van syntaks wat semantiek word. So die syntaks is eintlik die nukleotiedvolgordes in DNA, en die semantiek, die betekenis daarvan, is dan die aminosuurvolgordes in proteïene. En die vertaling van een na die ander is precies analoog aan wat ons kry byvoorbeeld in die Morse kode, waar jy aan die een kant die wêreld van kolletjies en streepies het, en aan die ander kant het jy die wêreld van letters en nommers. En dan is daar 'n konvensionele tabel wat die een vertaal na die ander.
En so ons genetische code wat jy vind in elke levende systeem op aarde, die het precies so'n conventionele tabel wat een code vertaal na betekenis toe. En nou het ons achtergekom, daar is baie van die organische code, sien net die genetische code nie. En ek stel belang in hoe ontstaan so'n code. Het is natuurlijk een kernvraag in die ontstaan van leven. En dit is iets wat my op die oomblik nou baie interesseer en waarmee ek bezig is. Ek is gelukkig dat ek nou die kans het om het te doen, want ons het met die hoopprojekte van die universiteit het ons die moontlikheid gekry, ek en my collega, die filosoof Paul Soulier, om die wereld van filosofie en die wereld van biologie met mekaar te bring in een centrum vir studies en complexiteit. Want onderliggend aan die idee van selffabrikasie is eintlik die idee van een komplekse organisatie, wat nie net op lewe betrekking het nie, maar eintlik op alle organisaties, ekologiese systeme, ekonomiese, politiese systeme, sociale systeme, allemaal van hulle het die onderliggende complexiteit van organisatie. En so wat mens op die een vlak kan beskryf, die kan jy dan deurvat na die ander vlakke toe. So ons hoop om een meer so integrerende blik van komplekse organisatie te kry, deur op verskillende vlakke na hierdie verskynsels te kyk. Ek natuurlijk dan meer op die vlak van biocomplexiteit.